Ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en aarde gemaakt het, wat trouw bly tot in ewigheid, en nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Genade vir julle en vrede van God onze Vader en die Here Jesus Christus, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Broers en susters, ons lees vandag uit die woord van die Here. Voordat ons saam lees, kom ons bid. Here Jesus, dankie dat U nie net ver in die hemel gebly het nie, maar dat U self 'n mens geword het onder ons. Jammer Here, dat ons nie altyd verstaan as U verduidelik van U koninkryk en U wil en U werk nie. Jammer Here, dat ons soms so traag is om te luister na U woord. Bewaar ons toch van eie geregtigheid. Leer vir ons deur U woord en U gees. Ek bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Broers en susters, ons lees saam uit Markus 14 en ons lees by vers 1. Twee dae later sou dit die Paasfees en die fees van die ongesuurde brood wees. Die priesterhoofde en die skrifgeleerdes was op soek na 'n plan om Jesus op 'n slinkse manier gevange te neem en dood te maak. Hulle het gesê nie op die fees nie, sodat daar nie miskien oproer onder die volk kom nie. Jesus was in Betanië in die huis van Simon die Melaatse. Terwyl hy aan tafel was, het daar 'n vrou gekom met 'n albasterfles egte, baie duur nardusolie. Sy het die fles oopgebreek en die inhoud daarvan op sy kop uitgegiet. Party van die mense het onder mekaar hulle verontwaardiging uitgespreek. Waaroor is hierdie vermorsing van reukolie? Hierdie reukolie kon vir meer as 300 silverstukke verkoop en die geld vir die armes gegee gewees het. En hulle het teen haar uitgevaar. Laat staan haar, het Jesus gesê, waarom maak julle dit vir haar moeilik? Sy het 'n goeie daad aan my gedoen. Julle toch altyd armes by julle, en wanneer julle wil, kan julle aan hulle goed doen, maar vir my het julle nie altyd by julle nie. Wat sy kon, het sy gedoen. Sy het vooruit al my liggaam gesalf, as voorbereiding vir my begrafnis. Dit verseker ek julle, oral waar die evangelie in die hele wêreld verkondig word, sal daar ook vertel word wat sy gedoen het, tot 'n herinnering aan haar. Judas Iskariot, wat een van die 12 was, het sy hulp vir die priesterhoofde gaan aanbied, om Jesus in die hande te kry. Toe hulle dit hoor, was hulle bly, en het hulle beloof om hom daarvoor te betaal. Hy het toe na 'n plan gesoek, om hom by 'n geskikte geleentheid te verraai. Ons lees tot sover in die woord van die Here. Broers en susters, ek het op 'n stadium 'n film gesien oor die, ek dink, Tweede Wêreldoorlog, waar daar dan nou deur die Duitse magte ook nou 'n land beset is, en dat die mense is dan ook weggevoer na kampe toe. En dan is het so dat hulle in 'n trein ry, en soos hulle dan nou ry, het hulle ook maar vir hulle kos en allerhande produkte probeer saam neem, om ook dan nou te kan gebruik. En van hulle het natuurlik ook nou goed maar gesmokkel, want hulle het nou, weet nie waar hulle gaan uitkom nie. En dan nou ook onder andere sigarette. En dan is het nou so, dat hierdie onwettige sigarette nou maar 'n bietjie weggesteek moet word, en dat die agente loop nou so half op en af, en die soldate en die waans, en dan soek hulle nou so van die mense om nou te kyk of hulle nie dalk iets het nie, wat nou nie meer wettig is nie. En dan sien mens, voordat die agent in die wa kom, dan sien mens die vrou wat so een pakkie sigarette so onder haar baadjie insteek, en almal sien dit ook,
En dan kom die agent nou en loop so deur die rye en kyk na elkeen om te kyk of hulle nie dalk skuldig lyk nie. En toe hy by die vrou kom, toe het die man langs haar so met sy vinger gewys en gesê, wel natuurlijk dat sy nou iets het. En die agent het natuurlijk nou van haar ondersoek en toe nou die pakkie sigarette by haar afgevat. En toe hy nou uit die wa is, kan jy jezelf nou net voorstel die verontwaardiging van al die mense, hoe kan die man wat dan nou ook self in een moeilike situasie is, dan nou die vrou uitwys? Dit is maar een soort verraad wat volledig onaanvaarbaar is. Maar dan sien mens net as hulle allemaal vir hom aankyk as een grootse skurk van alle tye, dat hy sy groot baaiekie oopmaak en daar is klomp sigarette. Dit is eintlik baie pakkies en dan deel hy sommer vir die mense ook uit. En so is het natuurlijk dat as hy nou nie die vrou uitgewys het nie, was die kans dat al die sigarette weg was en dan sou hulle ook niks gekry het nie. So broers, susters, die vraag wat het by ons oproep is natuurlijk die vraag na wat is een goeie daad? Is het goed van hom om haar uit te gewys het? Mens sou kon sê nee, maar as mens die groter prentjie gesien het, was het al goed geweest, want dan kon allemaal nou ook deel in die vreugde. Dieselfde geld van die verhaal wat ons ook ken van die voeltjie wat nou uit die nes uitgeval het. Dis een koue wintersdag en die voeltjie val uit die nes uit en daar kom een ruier voorbij en lig die klein voeltjie op en sit die voeltjie nou wat nou nog nie kan vlieg of iets nie, binnen in een beesmis. En dan is het die beesmis natuurlijk vars en is lekker warm. So dit verwarm die klein voeltjie en dan kom daar een kat voorbij en haal die voeltjie dan nou uit die beesmis uit. Om die voeltjie dan nou te eet. So die moraal van die lesie van die story is natuurlijk dat allemaal wat jou in die mis sit, is nie, doe nie een slechte ding nie. En allemaal wat jou uit die mis uithaal, doe nie een goeie ding nie. Nou maar broers, sisters, so is het dan nou ook in hierdie gedeelte, sien ons dan nou ook half een verwarrende beeld. Ons sien dat die mense eintlik al verontwaardig en geskok is oor hierdie vermorsing van hierdie baie dier salf. En dan is het nou so, dat in die Matteus weergawe lees ons ook van al die disciples wat eintlik ongelukkig is, en kopskuddend, kyk wat Jesus hier laat gebeur, en eindelijk dan nou die vrou veroordeel, en daarmee vir Jesus eindelijk ook. En as ons eerlijk moet wees, sou ons ook toch sê, soos die omstanders, nou, wat dan nou van hierdie vermorsing kan reg wees? Dit kan ons nou nie reg wees nie, is nou, hierdie hoeveelheid geld, was omtrent die hoeveelheid geld, wat die jaarse salaris is. So is net so goed, jy sê, iemand gooi so, wat, 100.000, 200.000 rand weg, in een oomblik. Maar wat sê Jesus? Jesus beoordeel dat hierdie een goeie daad is wat die vrou aan hom doen en dat sy homself vir sy begrafnis. So hier gaan het nie net oor mors van geld of hoe geld benut word nie, hier gaan het oor wie is Christus en waarvoor het hy gekom. En hierdie vrou en dit wat sy doen in die salving van Jesus wys hy ook op sy kruis, op sy sterwe. En wys dan ook natuurlijk na wat Jesus gekom het om te doen, sy roeping. Nou broers, sisters, die ontstellende is natuurlijk nou, dat as ons bloot, mens sou kon sê, na moraliteit kyk, as ons na hierdie gedeelte kyk, sou ons eintlik net so verontwaardig gewees het, soos wat die omstanders was. Want hoe kan iemand stry met die beginsel dat mens moet besorgd wees oor die armes? Oel, dit kan toch nie verkeerd wees nie, mens so amper kon sê, dit is die soort waarheid waar teen niemand kan stry nie, nie? En so blyk dit vir ons. Nou, interessant genoeg, broers, sisters, is die Bybel, anders as wat ons baie keer dink, nie 'n boek van moraliteit nie. Moraliteit of ethiek gaan dan nou oor wat reg en verkeerd is. Dis nie net, jy kan nie net in die boek van die Bybel klomp lyste kry van wat reg en wat verkeerd is nie.
Daai reg en verkeerd is altyd in verband met die geloof, in verband met wie Christus is, in verband met die koninkryk van God. En daarom sou ons eintlik met die omstanders moet saamstem, dat eintlik die vrou se optrede is verkeerd, as ons bloot na reg en verkeerd kyk, in die algemeen. En dan sou ons eintlik, as ons nog baie verantwoordelike mense was, en miskien verantwoordelike gelowiges, sou ons sê, maar wat hier gebeur is nie net verkeerd nie, dis iets waarteen ons moet verset, nie? En daarom sou mens moet sê, Judas was die een wat dan nou eintlik die mees morele optrede getoon het. Hy het nie net gesien dat het vermorsing van geld is nie, hy het gesien dat hierdie Jesus, wat dan nou hierdie geld morsery, en daarmee eintlik die armes, mens kon amper sê, kos uit hulle mond neem, dat hy is iets wat beveg moet word. En daarom het hy nie net stil gesit nie, hy het 'n plan gemaak om hierdie, mens sou kon sê, valse leier, dan nou aan die geestelike leiers uit te wys. So broers, het is ons sou sê, as ons bloot 'n morele oordeel moes vel, was dit so, en lyk dit so, dat Judas heiliger is as Jesus. Judas is die een wat dan nou ook in die besonder gesorg het vir die armes. Wel, die Johannes Evangelie sê natuurlijk, ja, hy het so bykie vir homself ook van die geld geneem, maar as jy maar net dink, elke dominee, en sluitend ek, kry ook geld vir die bediening van die woord, so dit laat mens wonder. En dan is het nou so, dat hierdie Judas gaan na die leiers van die volk, en hy sê dat hierdie Jesus moet uit die weg geruim word, hy is 'n probleem, hy is eintlik leer nie die regte boodskap nie, nee. En nou is het so, dat hy ook nie regtig vreeslik geldgierig is, en sy, mense kon sê, onderhandelinge nie, hy vra nie 300 silverstukkies wat Jesus gemors het, hy vra maar net, wel so rond 30 is hom seker vir hom helemaal reg. Interessant genoeg is dat die 30 silverstukke is, min of meer die prys wat nodig was om 'n slaaf vry te koop. So myself sou self kon sê, maar Judas voel hy is as slaaf van hierdie verkeerde rabbi dan nou vry gekoop op 'n manier. Dit is maar al wat hy dan nou vra. Nou broers, susters, die manier waarop ons hierdie gedeelte moet lees is natuurlik in verband met die hele Bybel. Ook in verband met wat Paulus sê in Romeine 7, oor die sonde, die goeie wat ons wil doen, maar ons kry dit nie reg nie. Eintlik in dat ons slawe van die sonde is. Want mens sou kon sê, bloot moreel beoordeel, doen Judas net goeie goed. Hy is besorg oor die armes, hy respekteer die kerkleiers, hy probeer die volk beskerm teen hierdie valse, spandabelrige leier. En die verskriklike hiervan is natuurlik dat die sonde in hierdie geval iets is wat lyk asof dit goed is, nee? Mens sou seker kon sê, maar Judas het dit dan ook goed bedoel ook vanuit sy perspektief. Maar hoe verskriklik is dit nie, broers en susters, om te dink dat ons goeie dade sondig kan wees nie. En so is het, broers en susters, dat ons kan nie maar net ruimpie en lysies maak van wat reg en verkeerd is en sê, dit is nou wat die Bybel vir ons leer nie. Goed en sleg, een goeie en slegte optrede moet altyd beoordeel word in die lig van die volledige skrif, in die lig van wie Jesus is, in die lig van wat sy roeping en ons roeping is. En daarom, broers en susters, is het so dat hierdie verraad wat hier plaasvind, is ook eintlik verraad van Jesus. Verraad van hom wat lyk asof hy geld mors, nee? So broers, susters, die vreemde is dat ons ook baie keer die goeie probeer doen, maar die vraag is nie net of dit goed lyk nie, die vraag is nie net of ons dink dit is goed nie, die vraag is dit in lyn met Godse koninkryk en Godse wil? En daarom is het so, broers, susters, dat die 300 silverstukke wat dan nou gespaar sou kon word, hoeveel armes sou dit gehelp het? Sê maar so 2 of 3. Maar as ons verstaan wie Jesus was,
als een verstand wat hij kon doen het. Als die salving in getuienis van wie hij is en wat hij doet. En vooral de getuienis van die vrouw dat zij vir Jesus salf om te sterven. Wijs daarop dat die sterven van Jezus het nie net een of twee of drie armes gehaald nie, maar duizend armes oor duizende jare. Want Jezus het nie net kom geld geef vir die armes nie. Jezus het self arm geword. Hy het ook die armoede, en nog meer is die armoede, die sonde, ja, ook Judas' sonde, op hom geneem. En broers en susters, daarom is het so, dat as ons deur die oog van die geloof kyk, dan verstaan ons, dat die vrou, sy getuienis, wys op die Here Jesus, wat sonde en arm geword het vir ons. En dit is iets wat veel meer mense red, as daai skamele 300 silverstukke, vir drie broodjies wat hy dalk sou kon koop. En daarom, broers en susters, is die vraag vir ons as kerk, roep die Here ons op tot liefdadigheid, wat ons ook baie keer doen, of roep die Here ons op tot geregtigheid. Nie net dat ons geld gooi vir die armes nie, maar dat ons die armes soos laste dra, dat ons die armes innooi in ons kerk, en nie net die armes nie, ook die sondiges, ook die wat lyk volgens ons asof hulle nie die toets sal slaag nie. Want is dit nie waar die koninkryk van Christus gaan nie? Juist hy is die een wat nie vereiste stel voordat hy vir ons gesterf het nie. Want dan, broers en susters, sou hy nie gesterf het nie. Hy het juist gesterf vir die armes en vir die sondes, sondaars, soos wat ons ook is. Daarom, broers en susters, is het so, dat die vrou wat hom gesalf het, het hiervan, hierdie evangelie getuig, en getuig daarvan ook nou vandag hier in jou ore, dat hierdie Jesus nie net liefdadigheid kon doen het nie, maar dat hy geregtigheid laat geskied het, dat hy die armoede self op hom geneem het. Interessant genoeg is dat hierdie woord wat vir salf gebruik word, ook verband hou met die woord wat min of meer 10.000 beteken. Nie. So Jesus het net 300 silverstukke gemors nie, maar hy het 10.000, eintlik oneindige lewens, gered, deurdat hy gesterf het. En die vrou se salwing van hom, is getuienis daarvan. Mag die Here gee dat ons ook 'n getuienis is van hierdie salving van Christus, hierdie roeping van Jesus, om die sondes, ook ons sondes, ons wat dink ons doen goed, ook dit op hom te neem. Mag die Heer ons bewaar, dat ons sy evangelie verraai, vir 'n goeie doel. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons probeer so om die regte ding te doen, maar Here, ons is soos Paulus wat sê, ons probeer, maar ons is slawe van die sonde. Here Jesus, wil U vir ons leer, wil U vir ons lei, wil U Gees self vir ons leer hoe om te leef, tot U eer, en tot uitbreiding van U koninkryk, nie ons eie koninkryk nie. Tot uitbreiding van U kerk, nie ons eie kerk nie. Tot vertroosting van armes, nie net deur die liefdadigheid nie, Here, maar ook deur geregtigheid. Lei vir ons hierin. Lei ons gemeente ook hierin. Ek bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Broers en susters, ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader en die troostvolle teenwoordigheid van die Heilige Gees is by julle elkeen. Amen.